Dis 'n koel dag en vanoggend beteken dit dat alles wat nie gunstig in my tuin is nie, word verwyder, afgeknip, weggegooi. Dit is opknapdag vandag in my tuintjie. Nee, so kan dit nie aangaan nie. My tuin moet vars wees. Dit lyk maar deurmekaar, maar dit is skoonmaaktyd. Al die siek blare, dit wat nie wil vrug voorbring nie, word verwyder soos hierdie pampoen. Rank. Dit rank my hele tuin vol. Kyk die pragtige blom. Maar ag nee, wat? Hier kom niks van nie. So ek verwyder dit. Ek soek mooi groen, suksesvolle groente soos hierdie kool wat besig is om hulle koppe te vorm. Groente wat besig is om vrug te vorm. En hier berei ek 'n potte voor om my jong plantjies wat sterk genoeg is oor te plant. Ja, dit is wat ek vandag doen omdat die weer so fantasties is. Heerlik koel. Ek dink amper ons gaan weer seën van reën kry, waarvoor ek dan so dankbaar is. En terwyl ek so praat, voel ek nou sommer 'n paar fyn druppeltjies op my arms. Maar ai, alles op die regte tyd. En ek doen voorbereiding om te plant, areas waarin ek goedjies kan plant, en wat ek vanoggend opgelet het, is hierdie boompie wat ek uit die Wes-Kaap, uit die Parel uitgebring het, hou nie op om my te verras nie. Kyk saam met my. Hier is nog twee bloeisels. Oeh, opgewonde. Ek gaan die eindproduk vir julle wys, hoeveel suurlemoene ek uit hierdie boom uit geoes het wanneer die tyd ryp is. Is julle op pad skool toe, boy? Geniet julle dag. Ek kom later die rugby kyk. Okay. Wonderlik, kyk hoe pragtig. Kyk hoe pragtig is dit. Maar soos ek sê, dit wat nie gunstig is vir my tuin nie, moet verwyder word. Tot 'n volgende keer, vriend. Laat ek voortgaan voor die reentjie val. Geniet julle dag. Ek is Maggie. Tot 'n volgende keer. Bye bye.